niks geld. Ek het begin by Huguenot College om te study daar. En ek kan dit sê sonder vrees vir enige teespraak. Ek het daai jaar klaar gemaak. Nee. Ek het een keer geld uitgegee vir Huguenot College en nie weer. Al die geld was gedek en betaal. Ek het Stellenbosch toe gekom, my eerste jaar van studie. Onthou, het was vir my nog 'n aanpassing om aansoek te doen vir NSFAS en beurse en bla bla bla. So dit was vir my moeilik. So die eerste jaar het ek geensins 'n beurs gehad nie. Maar ek het gestudy. Die next jaar toe ek moet register, toe sê hulle vir my nie, maar ek kan nie register nie, 'cause daar's geld. En dit het vir my gekos om regtig waar te lê voor die aangesig van die Here. 'Cause ek het vir die Here gesê, "Here, U het my hier. U moet voorsien."